Baie welkom by hierdie luistermeditasie. Dit is vandag Vrydag, 5 Augustus, en die emosie waarby ons hierdie week stilstaan, is die emosie van hartseer. Die skrifgedeelte waarop ons fokus, is Openbaring 21 vers 1 tot 6. Ek wil jou uitnooi om in hierdie oomblik van stilte tot rus te kom, om van die dinge wat in jou binneste leef, in die liefdevolle teenwoordigheid van God bewus te word, in gebed dit te verwoord, en die Gees van God ook hierin te verwelkom. Moment van lig, lafenis van lewe, onverwags ontmoet u my, hier waar ek bly. Ontskade en ontseer bid ek, kom toch weer. Amen. Ons sit ons oomblik van stilte voort met die koorwerk We Sing to Thee, wat hier deur die Latwiese Radiokoor gesing word. Thank you.
Openbaring 21 vers 1. Toe het ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het tot niet gegaan en die see bestaan nie meer nie. En ek het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, van God af uit die hemel sien neerdal. Sy is gereed gemaak, soos 'n bruid wat versier is vir haar man. Ek het 'n harde stem van die troon af hoor sê, kyk, God se woonplek is by die mense, en hy sal by hulle woon. Hulle sal sy volke wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. Hy sal elke traan uit hulle oë afdroog, en die dood sal nie meer daar wees nie. Ook nie rou of 'n gehuil of pyn sal meer bestaan nie, want die eerste dinge het verby gegaan. Hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het ook gesê, skryf neer dat hierdie woorde betroubaar en waar is. Verder het hy vir my gesê, dit is afgehandel. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Die wat dors is, sal ek laat drink uit die fontein van die lewegewende water. Verniet. Openbaring. Die laaste boek in die Nuwe Testament, sy naam is heel gepas. Dit bevat immers die openbarings wat Johannes die apostel op die eiland Patmos van God ontvang het, wat hier neergeskryf is. Dit is 'n boek van bemoediging en hoop. Johannes vertel hier hoe Jesus Christus sal terugkeer om reg te laat geskied. In hierdie versekering van Christus se terugkoms gee aan Christene wat moet ly die hoop om te volhard. Vandag se gedeelte het ook baie spesifiek vir diegene wat hartseer is, 'n boodskap van diepe troos en hoop. Ek wil jou uitnooi om oor die woorde van Johannes in Openbaring 21 na te dink. Wat is dit wat jou vandag spesifiek opgeval het toe jy dit die eerste keer gehoor het? Waarby wil jy dalk vir 'n oomblik langer vertoef? Dink bidend hieroor na. Die lewe, kruisdood en opstanding van Jesus Christus het God se solidariteit met ons in alles wat ons as mens beleef, ook ons hartseer en lyding, bewys. Die Heilige Gees, wat ook die trooster in die Nuwe Testament genoem word, is by ons en vertroos ons in tye van hartseer. Hierdie gedeelte bring egter aan ons 'n nuwe dimensie van troos. Dat God nie net in die nou by ons is as ons hartseer beleef nie, maar dat hy met die volëinding van tyd 'n einde aan alle hartseer, trane, pyn, lyding en selfs die dood sal bring. Wat beteken hierdie belofte van Jesus se terugkoms vir jou? Hoe bring dit vir jou in die hier en die nou hoop? Praat met God in gebed hieroor.
Die wereld waarin ons onszelf bevindt, is een waar ons nie ver hoef te soek om bewus te word van die gebrokenheid en hartseer wat beleef word nie. Ons ken pijn en lijden, en ons sien dit ook oral rondom ons raak. As gelowiges, word ons keer op keer genooi om nie die hoop en vertroosting van Jesus Christus vir onszelf te hou nie, maar om dit ook vir die wereld te wees, om nou reeds vertroosting te bring, en om die goeie nuus van die einde van tyd ook te verkondig. Waar kan jy vandag so 'n bron van hoop en vertroosting wees? Vir wie wat hierdie hoop en troos nodig het, kan jy nou in gebed aan God opdra. Kom ons bid saam. Here, Skepper, Verloster en Trooster, ontmoet ons in ons hartseer en gee aan ons hoop, sodat ons ook die hoop vir die wêreld kan wees. Amen.